Hallo, ek is Quinn Brown. Julle ken my as Connie van 7de Laan. Ek wil begin deur te sê, ek is bly om hier te wees op hierdie stadium, selfs soos die pop op die fanstrike en ons allemaal een stukkie taai in ons lywe het, waarvan ons nie kan weghardloop nie. Daar is nie 'n muur hoog genoeg om agter weg te kruip nie. My wens en hoop vir Suid-Afrika is vir die mure om af te kom. Mense om mekaar weer in die oë te kyk, sonder veroordeling omdat ons mekaar se andersheid nie verstaan nie, of omdat ons bang is omdat ons nie weet nie. Maar dat ons eerder sal stil raak en luister na mekaar, dat ons sal luister met ons harte. My hoop en wense vir Suid-Afrika is dat ons met produktiwiteit sal vorentoe beweeg, elkeen met sy drome in hand. Dat ons mekaar sal ondersteun sonder om te verwag dat 'n owerhand ons moet optrek. My hoop en wense vir Suid-Afrika is dat ons elkeen in sy eie hoedanigheid oomblik vir oomblik liefde sal kies bo vrees.